2025 was 'n nare jaar vir klomp mense gewees. Klomp mense. Hoekom? Hoekom moet dit so wees? Hoekom moet ek deur hierdie ding gaan? Hoekom is die lewe so moeilik? Ons twyfel baie keer want dit lyk nie soos wat ons wil hê dit moet lyk nie. En ons versuim baie keer om net na die Bybel toe te gaan en te gaan lees oor God, oor sy karakter en sy koninkryk. Hy is net vir my een van hierdie ouens wat in die Bybel genoem word, wat die epitome is van wat dit is om 'n Christen te wees, om alles te los en die koninkryk eerste te sit. Hierdie babietjie in sy ma se maag spring op met die aankoms van Jesus in sy teenwoordigheid. Hulle het 'n verwagting gehad dat hy hierdie ding gaan doen en dit gaan so lyk, en Jesus het gekom en hy het sy ding gedoen en dit het so gelyk.